Jakob en Esau. Lank gelede in die land wat God vir Abraham beloof het, het Isak en Rebekka twee babaseuns gehad. Hulle was 'n tweeling. Die een se naam was Esau en die ander se naam was Jakob. Al was hulle 'n tweeling, was hulle baie verskillend. Esau het daarvan gehou om buite te wees en te jag. Jakob het daarvan gehou om naby die tente te bly en sy familie te help. Maar God het 'n spesiale plan vir albei gehad. Eendag het Esau baie honger huis toe gekom. Jakob het warm sop gemaak. Esau het vir hom gevra om van die sop te eet en Jakob het sy sop met hom gedeel. Later, toe Isak oud was, wou hy sy seun seën. God het reeds vir Jakob gekies vir 'n spesiale seën en God se plan sou nie misluk nie. Al het dinge nie perfek gebeur nie, het God steeds agter die skerms gewerk. God het vir Jakob en Esau albei liefgehad en eendag sal God hulle help om mekaar te vergewe. Hierdie storie wys vir ons dat God 'n plan het vir elke familie. Selfs wanneer ons foute maak, bly God se liefde en beloftes altyd waar. God was by Jakob, God was by Esau en God is by jou ook. Amen. Dankie dat julle saam gekyk het. Onthou, like en subscribe. Sien julle weer.